Baie welkom by ons boodskap vandag. Ek wil julle ook weer welkom sê in lydenstyd. Dit is 'n Sondag in lydenstyd, so ons vier steeds die opstanding wat voorlê, die hoop wat kom, maar terselfdertyd reis ons ook saam met die Here wat gekruisig gaan word vir ons. Ek wil julle nooi om vir 'n oomblik net 'n bietjie stil te raak. Haal 'n keer of wat diep asem en neem hierdie oomblik, gee hierdie paar minute vir jou en die Here. Here, om saam met U te wees is beter as om enige ander plek te wees. Here, mag ons in hierdie volgende rukkie die tyd saam met U en U woord, mag ons dit eer en mag dit ons verander. Amen. Ons lees vandag uit Eksodus 17, 'n baie bekende teks, maar 'n teks wat ons weer van vooraf kan leer wat water vir ons kan beteken. Ek lees vir ons vanaf vers 1. Die hele volksvergadering van die Israeliete het op bevel van die Here volgens hulle trekgroepe weggetrek uit die Sin-woestyn. Hulle het by Refidim kamp opgeslaan, maar daar was nie vir die volk water om te drink nie. Die volk het vir Moses verwyd. Hulle het gesê, gee vir ons water sodat ons kan drink. Moses het hulle geantwoord, waarom verwyd julle my? Waarom daag julle die Here uit? Maar die volk het daar gesmag na water. En die volk het teen Moses gemor en gesê, waarvoor het jy ons uit Egipte laat optrek? Om ons en ons kinders en ons vee van dors te laat sterf? Moses het na die Here om hulp geroep en gesê, wat moet ek maak met hierdie volk? Hulle is op die punt om my te stenig. Die Here sê toe vir Moses, gaan voor die volk uit en neem van die oudstes van Israel met jou saam. Die staf waarmee jy die Nyl geslaan het, moet jy in jou hand neem. Gaan dan. Kyk, ek sal daar voor jou staan op die rots by Horeb. Jy moet op die rots slaan, dan sal daar water uitkom en die volk sal drink. Moses het dit toe gedoen, ten aanskoue van die oudstes van Israel. Hy het die plek Massa en Meriba genoem, na aanleiding van die Israeliete se verwyte, en omdat hulle die Here uitgedaag het deur te sê, is die Here in ons midde of nie? Ons gaan net eers lees tot daar. Daar is 2 woorde wat ouers van 'n 4-jarige redelik baie sê, en dit is die 2 woorde nog nie. Ons is nog nie daar nie. Jy kan nog nie nagereg of 'n koekie of roomys kry nie. En ons gaan nog nie ry nie. Maar soms is dit ook 2 woorde wat baie deel raak van ons eie lewe sonder dat ons dit besef. Ek gaan nie nou bid nie, want ek is nog nie reg nie. Ek is nog te kwaad of te moeg. Dit gaan nie reg wees nie. Ek is nog nie gereed om eerlik te wees met God of iemand vir wie ek lief is, want ek weet nog nie waar om te begin nie. Ek is nog nie gereed om te vra vir hulp nie. Ek mos in elk geval van beter geweet het, en dis hoekom ek in hierdie situasie is. So daarom het ek nou hulp nodig, en ek is nie reg om hulp te vra nie. Wanneer ek meer uitgesorteer is, sal ek hulp inroep.
Nou al hierdie goed wat ek genoem het, klink soos nederigheid. Dit voel soos 'n respek vir God en vir ander, maar eintlik is dit 'n bietjie van 'n beloning lokval. Ek gaan verduidelik wat ek daarmee bedoel. Want dis 'n lokval wat die wêreld vir ons stel. Die wêreld stel vir ons 'n lokval om te dink dat iets soos rus, iets is wat ons moet verdien en nie 'n menslike behoefte is nie. Dat omgee verdien moet word en dat dit nie net medemenslikheid is nie. Dat genade verdien moet word en dat dit nie God se keuse is nie, maar gebaseer is op ons dade uiteindelik. Dat ons eintlik as te ware ons die huis van ons lewe eers 'n bietjie moet regtrek voordat ons God se genade of teenwoordigheid kan betree of toelaat dat dit ons aanraak. Eksodus 17 vertel vir ons 'n ander storie. God se genade wag nie vir perfekte onsse nie. Dit was nog nooit so nie. Die situasie in Eksodus 17 is eintlik redelik benard. Die Israeliete is dors, hulle is bang, hulle weet nie wat voor lê nie, en hulle is kwaad. Hulle het getrek uit Egipte waar hulle slawe was, ja, maar na hulle mening was daar ten minste aan hulle basiese behoeftes voldoen. Hulle het kos gehad, hulle het water gehad. Ons vind hier 'n volksvergadering aan die gang. Dit is al die mans in die volk wat hulle families verteenwoordig, wat bymekaar is. En ons sien in vers 2 reeds dat hulle verwytend is teenoor Moses. Hulle kla en beklei met Moses. En dis nie al nie, hulle dreig hom selfs. Ons sien dat Moses by die Here aankom, eintlik doodbang vir sy lewe. En hy sê, hierdie mense is op die punt om my te stenig, Here, help my. Hulle vra op hierdie punt waar hulle is in die woestyn, is die Here in ons midde of nie? Dis nie 'n geloofsverklaring nie. Dis 'n aanklag wat hulle maak teenoor God. En eintlik ook so bietjie teenoor Moses, want hulle sien hom as die leier wat hulle gelei het uit Egipte uit. Wat ons hier kry in Eksodus 17 is 'n volk, alles behalwe op sy beste. Hulle huis is glad nie in orde nie. Maar dit beteken nie dat God se genade nie kom aanklop nie. Somtyds het ons ook die geneigtheid om te wag vir 'n perfekte oomblik. Maar droë grond verdien nie reën nie. Dit vra nie mooi nie. Dit lewer geen bewyse van gereedheid nie. Dit is net droog. En tog val die reën. Omdat die wolke vol is. Nie omdat die droë grond dit verdien het met hoe wonderlik hy plante gedra het, want dit het nie. Baie keer, veral met ons geloof, dink ons ook, nog nie, ek moet eers. Asof ons kan bepaal wanneer die reën gaan val, asof dit binne ons beheer is. Ons wag vir net die regte oomblik. As ek net meer glo, as ek net my stilte tyd kan regkry, as ek net opgehou het met hierdie sonde, dan sal ek weer teruggaan na God toe. Dan sal ek weer moeite doen met my verhouding met die Here. Dit mag dalk 'n nederige klank hê wat ons sê, maar is dit nie maar 'n manier om ook die Here op 'n afstand te hou van ons af nie? En selfs 'n vorm van trots, van beheer hou oor ons eie lewe. Ons hoor die Israeliete, ons was beter af in Egipte. Hoekom het jy ons daar uitgelei? Maar dan hoor ons, God gee die opdrag, gaan slaan die rots. Geen voorwaardes, geen reëls nie. God vra nie eers vir die Israeliete, hou op kla, hou op dreig, hou op bely en berou nie. Daar is geen vermaning nie.
Hy sê net vir Moses, gaan voor die volk uit, neem die staf en slaan teen die rots. Die water vloei uit daai rots uit, te midde van die klagtes, te midde van die woede, te midde van die vrees, en selfs die dreigemente. Die oudstes gaan saam met Moses, en hulle sien hierdie genade vloei met hulle eie oë. En dit is die verrassing van genade. Dit kom nie wanneer ons dink, dis die regte tyd vir dit om te kom nie. Dit kom nie na berou eers nie. Dit kom nie wanneer alles perfek is nie. Dit kom wanneer God dit gee. In 1 Korintiërs 10 vers 4 vergelyk Paulus vir Christus met 'n rots. En is wonderlik hoe hierdie beeld van Christus as 'n rots ook deurgetrek kan word van Eksodus 17 af en ook na ander dele van die Bybel waaroor ons nou gaan praat. Partykeer wys die klip in ons woestyn vir ons iets, of eerder iemand se teenwoordigheid wat ons mis, of iemand wat ons selfs besig is om op 'n afstand te hou. Augustinus is iemand wat baie interessant was. Hy het vir jare gedink hy moet eers sy lewe regkry, voordat hy in 'n verhouding met God kon leef. Hy het eintlik gesê, ek is nog nie reg om 'n Christen te wees nie, ek wil eers nog lekker lewe. En uiteindelik, later in sy lewe, wanneer hy sy konfessione skryf, dan kyk hy terug en hy besef, God was daar, reg deur sy dwaling om dit so te noem. Die genade van God het nie gewag vir Augustinus om heilig te word nie. Die genade het hom heilig gemaak. Die rots was teenwoordig, nog voordat hy reg was daarvoor. Die water van genade het gevloei oor die droë grond van sy lewe, al het hy gedink, hy laat dit nog nie toe nie. Die ander verhaal in die Bybel waarna ek nou net verwys het, waar ons nog 'n rots vind, die rots van Jesus self, is in Johannes 4, waar Jesus sit by 'n put en iemand inwag. Iemand wat ook waarskynlik gedink het, nog nie. Of dalk selfs gedink het, glad nie. In Johannes 4 lees ons die verhaal van die Samaritaanse vrou, wat op 'n warm middag van 'n dag gaan na die put toe om water te haal. Sy gaan nie in die middel van die dag omdat dit die beste tyd is om te gaan nie. Sy gaan waarskynlik omdat haar lewe nog nie reg is nie, nie in orde is nie, en sy nie wil paaie kruis met ander mense nie. En dan ontmoet sy die rots, die een wat gee, waarna sy waarskynlik gesmag het en nie eers bewustelik geweet het is dit nie, die lewende water. En Jesus gee dit, en hy gee dit vrylik vir die vrou, sonder dat sy reg is, of perfek is. En so, partykeer is ons ook op die hitte van die dag in ons lewe, besig om vir God op een of ander manier te vermy, of ander mense, omdat ons nog nie reg voel nie. Daar's ook 'n ander nie reg voel nie. En dis die seisoen van die lewe waarin ek is. Jy sal weet van my seentjie se siekte. En in my seisoen is ek nie reg nie, omdat ek te moeg is. Dit gebeur ook. En selfs daar weet ek sit Jesus, die rots wat lewende water gee, sit en gee dit vrylik. Al is ons nog nie reg nie. Sonder dat ons gereed is of perfek is, want dit is hoe God werk. God verander ons en gee ons krag met sy genade en teenwoordigheid, want ons kan dit in elk geval nie self doen nie.
So, die uitnodiging van Exodus 17. Kom dors, kom gebrekkig, kom twyfelend, kom nie reg nie, kom moeg, want die rots is reeds geslaan. Dit is die verhaal van lydenstyd. Die rots is reeds geslaan vir my en vir jou, en die lewende water vloei vrylik. Jy hoef nie gereed te wees nie, want gereedheid en regwees was nooit 'n voorwaarde om God se genade te ontvang nie. Jy hoef net te wees. Droog, dors, sukkelend, op. Die reën ken nie die verskil tussen droë grond en vrugbare grond nie, dit val op albei. Maar droë grond weet goed wanneer die reën val. En selfs droë grond kan verander word deur hierdie reën van genade om reg en vrugbaar te word. Dis juis wat wys dat water lewendig is, hierdie beweging. En wanneer die lewende water beweeg in ons droë lewens, dan kan ons nie meer stil staan nie. Water wat stil staan is nie onderhoudend van lewe nie. God se genade veroorsaak beweging in ons lewe. Israel kry water uit die rots en hulle trek vorentoe. Die Samaritaanse vrou ontvang die lewende water en waar sy eers middag gaan water skep het sodat niemand haar paaie kry, sy hardloop sy nou skielik terug na die dorp toe, want sy kan nie vir iemand gaan vertel wat gebeur het nie. Genade vind jou waar jy is. Moeg, dors, droog, maar los jou nie waar jy is nie. Dit stuur jou uit, dit bring jou in beweging. Nie omdat jy moet nie, maar omdat jy nie anders kan nie. So as jy vandag hierdie luister en dink, ek is te ver, ek is te moeg, ek het te lank gewag, nog nie. Weet, hierdie water vloei vir jou. Die rots is geslaan vir jou. Ek en jy hoef nie alles vandag reg te kry nie. Ons hoef nie perfek te wees nie. God se genade wag nie vir ons om perfek te wees nie. God verander ons net daar waar ons is, soos ons is, om meer en meer vir Jesus in die wêreld te wys. Ons is net droë grond wat die genade reën ontvang. Die rots is klaar geslaan. Die water loop al. Kom drink. Wil jou weer nooi om 'n oomblik te sit. As jy jou oë wil toemaak, is jy welkom. Dink oor wat jou nog nie is. Is daar 'n deel van jou lewe waar jy dalk sê nog nie, Here? Waar jy dalk onbewustelik die Here weghou. Sien hoe die rots waaruit die lewende water stroom. Jesus, die gekruisigde, die opgestane. Hoe hy daar sit in jou nog nie. En hoe die genade uit hom stroom in jou lewe in. Here, mag ons soos droë grond wees wat u genade ontvang. En mag dit ons verander om meer en meer u beeld in hierdie wêreld te wees. Amen.
Christus is die Heer. Daarom wil ons mekaar in verhoudinge opbou, om so sy groot opdrag uit te leef. Geroep, gewillig, gestuur. Maart se B-aksie tema is mense met gestremdhede en spesiale behoeftes. Daarom samel ons gedurende Maart toiletware, beddegoed, handdoeke en grootmensdoeke in vir Huis Horison. Die deuroffer sluit aan by die tema en gaan aan Jan Kriel Instituut, Huis Horison, Innovation for the Blind, Alta de Tooi Nasorg en Parel Skool. Sonderbriekers, maak julle gereed vir 'n heerlike oggend op donderdag 19 Maart. Of laat weer die kerkkantoor teen maandag 9 Maart of julle saamkom. Dit kos R50 per persoon vir lidmate en R100 as jy gaste saambring. Ingesluit by die prys is toegang, 'n begeleide toer van die geskiedkundige geboue en tuine, ongeveer 1,5 km se stap en iets om aan te knibbel.